Welkom terug en vandag is ons by les 3. En dit sê, ek begryp niks wat ek in hierdie kamer, in hierdie straat, uit hierdie venster, op hierdie plek sien nie. Pas hierdie idee op dieselfde wyse as die voriges toe, sonder om enige onderskeid te maak. Wat jy ook al sien, word 'n gepaste voorwerp om die idee op toe te pas. Maak seker dat jy nie die geskiktheid van enige iets om die idee op toe te pas bevraagteken nie. Hierdie oefening is nie 'n oordeelsoefening nie. Alles is geskik as jy dit sien. Sommige van die dinge wat jy sien, mag emosiebelaaide betekenis vir jou hê. Probeer om sulke gevoelens op sy te sit en behandel hierdie dinge bloot soos jy al die ander sou behandel. Die doel met die oefening is om jou te help om jou geestesdenke te suiwer van alle vorige assosiasies, om dinge presies te sien soos hulle nou vir jou voorkom en om te besef hoe min jy regtig daarvan begryp. Dit is dus belangrik dat jy by die keuse van die dinge waarop vandag se idee toegepas gaan word, jou geestesdenke volkome oop sal hou, onbelemmerd deur enige oordeel. Vir hierdie doel is een ding soos die ander, ewe geskik en daarom ewe bruikbaar. Onthou om die les te oefen. Dankie dat jy hier is. Vergewe, sien anders, leef in lig.